Welkom in die groot kombuis, chef Megan kuier vanoggend by ons. Goeiemôre. Goeiemôre. Wat maak ons vanoggend? Ons maak cruffins. Cruffins. Cruffins Wat op vanoggend. dese aarde is 'n cruffin? Kyk, ek weet niks in enige geval van die kombuis nie, maar 'n cruffin. 'n Cruffin. Ja? So dis 'n croissant muffin. Nou maar goed. Okay, verduidelik vir hierdie leek. 'n Croissant muffin. 'n Okay, Croissant goed. muffin. So ons gebruik puff pastry. Okay, so dit word gebruik vir croissants. Okay, goed. So Maar jy dit het is net gesê hoe baie jy hiervan hou, want dit kan alles doen. Dit is die mees veelsidigste deeg wat jy ooit in jou lewe in 'n supermark kan koop. Well, okay. Dis een van daai as jy nie kan kos maak nie, koop jy hierdie. Dis daai, hy red jou gat altyd. O, okay, nee, maar goed, ek is bly om dit te As jy hoor. nie beplan het nie, koop jy van hierdie, hou hulle net in die Hoe is vrieskas. dit? Want ek kan alles met hulle doen, sê jy nou vir my. Ja, 100%. Okay, nee, maar mooi. As jy Dankie, niks Megan. beplan het vir 'n voorgereg of 'n nagereg of 'n hoofgereg, enigiets nie, Kan ek hom net so dan red hierdie jou bas letterlik. Hoor jy sê hou hom nou in die vrieskas, 'n paar van hulle. Sorry, ek vat ons net gou 'n paar stappe terug vir myself. Hoe lank moet hy uit die vrieskas uit wees voordat ek hom gebruik? Oornag verkieslik. Want as jy hom nou, wat ek sou voorstel is haal hom uit die vrieskas uit, sit hom dan in die yskas. Laat hy nou nie, ons bly in Suid-Afrika, dit is warm. Jy wil nou nie hê hy moet suur gaan, afgaan of smelt nie. So ek sou voorstel haal hom uit die vrieskas uit en sit hom in die yskas oornag. Dan is hy heeltemal ontvries. Goed. So ons het nie baie bestanddele nodig vandag nie. Ons het ons puff pastry nodig wat jy kan koop in die winkel. As jy nou natuurlik dit wil self maak, dis nie maklik nie. Dit gaan O, nie dis oor- wat ek nou wou vra. So dis nie maklik om hierdie een self te maak nie. Dit gaan 'n rukkie vat en jy wil hê dit moet 'n koel dag wees, nie 'n Okay, nee, warm maar goed, dag ek wil dit nie self maak nie. Ek gaan een gaan koop. Jy sien, jy sien. En dan het ek suiker en kaneel nodig. Dis dit om 'n cruffin te maak. Net dit, suiker en kaneel. Ja, dis 'n cruffin. As jy nou natuurlik wil fancy gaan, kan jy nou sjokoladesmeer gebruik of aardbeie of wat ook al jy wil. Maar vir elke Jan Rapp en sy maatjie om nou nie te worry oor hoe om dit te maak nie, het ek net hierdie nodig. Maar ek wil net vir jou sê, hierdie suiker en kaneel laat my dink aan 'n pannekoek. So wat maak die cruffin anders as okay, toe maar. Het jy daai self beantwoord? Ja, toe maar, in elk geval, ja, so soortgelyke pannekoek, ja, okay. Goed. Die So cruffin. ons rol nou jy rol hom nou net oop. Jou puff pastry. En wat ons nou gaan doen is al wat ek doen is ek strooi net my suiker en my kaneel boor. Okay, en daar's nie 'n sekere jy hoef soveel suiker of jy hoef soveel kaneel te hê nie. Dit is regtig maar net Smaak soos jy smaak. Maak soos jy smaak, soos wat jy altyd sê. Hierdie voel of dit ek dit kan maak. Ek met jou oë toe. Met jou Ek weet nou nie of ek oë toe. so ver gaan nie. Okay, Megan, ons gaan rol nog en ons gaan by ons eindproduk uitkom, maar ek en jy het nog 'n segment in die kombuis dat jy nou my presies kan leer hoe om dit te Gaan doen. vir hulle mooi wys hoe om Ons dit gaan vir te hulle mooi doen. wys. Intussen gaan sy nou mooi verder die kaneel en suiker strooi in ons puff pastry. Ons is terug in die kombuis, in die kombuis saam met chef Megan. Nie in die kombuis nie, hoor, dit draai ek vol uit hierso. Chef, wat sê gou weer vir ons, Megan, wat maak ons? Cruffins. Cruffins. Okay, goed, want net het iemand iets anders gesê, toe ek nou skoon die mekaar. Goed. Maar dit is 'n cruffin. Dis 'n cruffin. Cruffin, het jy gesê, dis 'n mengsel tussen 'n muffin en 'n croissant, né? Okay, so waar het ons begin net nou? Ons het skilverkorsdeeg of puff pastry soos ons dit ken, gevat, ontvries en uitgerol. Net Goed. Die pak oopgesny, wel, en hom oopgerol. Ons het suiker opgesit en bietjie kaneel. Dit is as jy dit nou het by die huis. As jy dit nou nie het nie, kan jy iets soos 'n jam of 'n stroop of 'n, kan ek nou sê, sjokoladesmeer, aardbeie. Jy kan Kan jy dit bos meng? gaan. Kan jy Jy die kan. sjokoladesmeer saam met hierdie doen? Jy kan. So enigiets wat jy eintlik van hou, kan jy hier opsit. Maak soos jy smaak. Die enigste voorstel wat ek wel het, is as jy 'n vrug bysit soos 'n aardbei wat vars is. Jy moet baie versigtig wees omdat dit vloeistof bevat. So jy wil nie hê dit moet, kan ek die Engelse woord soggy wees nie? Nee. Jy wil nie hê dit moet soggy wees nie. Jy wil hê hy moet lekker bros wees, bruin wees as jy hom oopbreek, kraakvars, hy moet die laag tussenin hê. So jy kan dit doen. Maar ek sou voorstel braai bietjie die aardbeie met 'n bietjie suiker en maak 'n stroopie daarvan. Want dis wat ek nou wil en vra. smeer Hoe hom. kry ek dit reg dat my okay, wat van dan soos 'n blou bessie? Ja, hy kan. Kan hy ook, moet ek hom ook braai? Nee, jy hoef Kan nie, ek hom omdat hy net is heel. Hy is heel. Okay. Hy is heel. So wat ons nou gaan doen om op daai Daai plek te kom. Ons gaan nou, ons het hom uitgerol, ons het ons suiker gesit. Nou gaan ek hom begin oprol. Net liggies aan die kant gaan ek begin en dan gaan hom lig. En dan gaan ek hom omrol. En wat lekker ook is hierdie is 'n redelike vinnige proses. So jy hoef nou nie vir ure daar voor die stoof te Jy staan sien, nie. en dit is wat ek vroeër genoem het. Dis 'n basret situasie dat jou geliefde het jou laat weet, o, gits, daar's nou 'n braai. Jy moes nou iets gemaak het en ek wil hierdie nou verder vat. As jy hierdie as 'n nagereg wil bedien, kan jy dit maak as 'n nagereg en 'n vla oorsit as hy vars uit die oond uitkom. O. Jy sien, of 'n roomysie. Ek hoor jou. So wat ons nou doen is ek rol hom nou net om. Ja, maar dit is, wel, dis ideaal, dink ek ook. En nou dink ek ook, jy weet, iemand sê gou vir jou, okay, wag, ons kom drink koffie by jou. Oeg, jene, en jy het niks nie. En jy het niks nie. Jy het net mooi, daar's brood. Daar's brood, daar's nie so koekie, beskuit, niks. Dan is hierdie ook nou ideaal. 100%. Hierdie is letterlik een van daai, enigiemand kan dit maak en jy kan dit ewen in 'n kosblik sit as jy moet. Kyk nou, die padkos, verstaan, as jy weet iemand ry gou iewers heen. 100%. So sien jy, ek rol hom nou op laat hy soos 'n worsie lyk. Ja, en redelik dun, soos Dun? styf. Ja, en nou wat ek gaan doen is net om te wys, ek druk hom daar vas. Okay. Sien jy? Ja. En daar's niks moeilikheid nie, ek druk hom net vas. Dis al wat ek doen. Om hom te bind. Ja, Reg? dit is maklik genoeg, lyk dit Maklik my. genoeg. So okay, so jy het hom gerol, gebind, druk hom vas. Daar's hy. Okay. En daar's hy nou. Okay. Daar's my worsie. So hy's redelik styf, daar's jou worsie, daar gat jy. Daar gat hy. Ja. Nou sny ek hom, jy kan hom of in die middel sny, hang af hoe groot en hoe groot jy wil hê hy moet wees. So ek gaan nou net 'n voorbeeld vat. Sny hom daar in die helfte, dan gaan ek hom so draai en dan sny ek hom weer in die helfte. O, hoekom? Want kyk nou, as ek hom draai, het ek my la aan die binnekant. As ek hom dan nou op sy sy draai en ek begin hom weer oprol. So. O, so okay, ek hoor jou. So, want jy gaan nou nie daai ding so kan rol nie, want dit gaan nou heeltemal te Ja, hy gaan nou nie so mooi lyk nie. Nee. So nou rol ek hom op laat hy soos 'n rosie lyk. Jy sit hom in jou pan wat jy nou gesprei het of gesmeer het met olie of met botter of daai lekker blik anti-kleef. Ek hoor jou. Ja, nou Dis pikant. Kyk nou daar. lyk soos 'n mooi rosie as dit nou sjokolade en vrugte in het, dan lyk dit ook mooi. Maar dan sit jy hom in die oond vir 20 minute, 180 grade en daar het jy 'n cruffin. Okay, wag, ek wil een begin probeer rol, want begin ek hierdie kant? Jy kan, Moet ek hom wat ek draai? sou voorstel is draai hom op sy punt dat jy nou so iets het. En dan maak jy nou maak mooi. O, goeieste. Okay. Dan is 'n bietjie. Oei, wag, hier haak iets vas. Okay. Julle, my roos gaan nou nie heeltemal soos Megan se roos lyk nie, maar ons Kyk hoe mooi, kyk hoe mooi. Ons kom nou daarby uit. Sien jy die onderste gedeelte? Ja. Kyk nou hoe mooi. Wil ek hê jy moet optel en onder indruk. Okay, wag, ons vat. Want jy wil nie hê hy moet opstaan terwyl hy bak nie. So. Ja, en dan sit jy hom, hassy, binne in die pan. Kyk net, daar maak ek ook. Weet sien, ek hou ervan om iets self te probeer, want dan weet ek, okay, hoe gaan dit lyk jy by die kan dit huis? doen, Ek jy kan dit doen. Jy sien. Maklik genoeg, so jy het een van hulle, jy kry, hoeveel kry jy omtrent uit? 6? Jy Jy kry 6 uit, 6 ja. uit van dit. Okay, en dan jy kaneel, suiker wat jy saam meng, 180, 20 minute. Tot en met brosbruin. Tot en met brosbruin, en dan is dit wat jy hier kry. Die meesterstuk, so maklik soos dit wat jy nou vir jou bra of jou ouma. Megan, baie dankie vir jou tyd. Dit is my plesier. Gaan doen jouself 'n guns, bederf jou oor hierdie lang naweek as jy 'n lang naweek gevat het. Hierdie is maklik genoeg. En bly ingeskakel, net hierna gesels ons met 'n kunstenaar.